In hierdie les gaan ons kyk hoe tydlyne ons kan help wanneer daar addisionele betalings of onttrekkings in 'n rekening is. Voorbeeld 1. Sandy se bank betaal 3% rente maandeliks saamgestel op haar spaarrekening. Sy deponeer die dag waarop sy die rekening oopen dadelik R12000 in die rekening en 'n jaar later deponeer sy nog R5000. En nog 2 jaar later onttrek sy weer R8000. Hoeveel geld het sy in haar rekening 5 jaar nadat sy die rekening geopen het? 'n Tydlyn help altyd wanneer daar baie dinge in dieselfde rekening gebeur. Hier is daar drie verskillende bedrae wat in en uit hierdie rekening gaan en daarom gaan ek van 'n tydlyn gebruik maak. Die vraag eindig met hoeveel geld sy in haar rekening het 5 jaar nadat sy hom geopen het en daarom gaan my tydlyn eindig by T5. Nou moet ek alles wat tussenin gebeur gaan invoel. Sandy het aan die begin R12000 in hierdie rekening gesit en 1 jaar later deponeer sy nog R5000. So hier by T1 het sy nog R5000 in daardie rekening gesit. En nou is dit belangrik om te sien dat die volgende beskrywing sê nog 2 jaar later. Die woord nog hier impliseer dat dit 2 jaar na die vorige deposito was. So van jaar 1 af, 2 jaar later, gaan dus by jaar 3 wees. En hier onttrek sy so nou - R8000 uit hierdie rekening. Die vraag is, hoeveel geld is in haar rekening 5 jaar nadat sy die rekening geopen het? Omdat al drie hierdie bedrae dieselfde persentasie rente ontvang, kan ons dit as drie aparte rekeninge sien. Daarom kan ons een vir een elkeen van hierdie drie bedrae se waarde by jaar 5 gaan bereken. En omdat ons vorentoe op ons tydlyn beweeg, gaan ons 'n positiewe eksponent by die rente hê. So ons wil ons toekomstige bedrag bereken van elkeen van hierdie drie bedrae. So ek gaan wegval met my R12000 en om uit te werk hoeveel dit per jaar 5 werd is, vat ek die rentekoers van 3% wat maandeliks saamgestel word. En hierdie R12000 verdien die rente vir volle 5 jaar se maande. So dis 5 jaar maal 12 wat 60 maande gaan wees nou het sy 'n ekstra R5000 ook bygevoeg en dit het ook vir 'n sekere tyd per rente gekry. So, volgende gaan ek my R5000 neem en uitwerk hoeveel dit by jaar 5 gaan werd wees en daarom gaan ek hier ook nou rente van 3% wat maandeliks saamgestel word byvoeg. Die verskil is nou dat hierdie R5000 slegs vir die laaste 4 jaar se maande hierdie rente verdien. My laaste bedrag is dan die R8000. Die R8000 word egter onttrek. So ek gaan nou die R8000 aftrek sowel as die rente wat hierdie R8000 vir die tydperk sou verdien. So ek gaan die R8000 ook na jaar 5 toe neem en dit sou dus 3% rente wat maandeliks saamgestel is verdien vir 2 jaar se maande. So alhoewel hierdie drie bedrae in dieselfde rekening is, kan ons individueel hul waarde by jaar 5 gaan bereken en net eenvoudig optel vir ekstra deposito's of aftrek vir onttrekkings. Nou kan ek op een slag met my sakrekenaar hierdie bedrag gaan bereken of hierdie waarde en Cindy het dan R1181.99 in haar rekening. Voorbeeld 2. Louis beplan om R100000 aan elkeen van sy drie kinders te gee in die jaar wat hulle 18 word. Hulle word 18 oor 1 jaar, 3 jaar en 6 jaar van nou af en hy sal die geld aan hulle gee op dieselfde datum as vandag in elkeen van die onderskeie jare. Vir hierdie doel belê hy dadelik 'n eenmalige bedrag in 'n spaarrekening wat 6% rente maandeliks saamgestel ontvang. Hoeveel moet hy nou belê? So Louie wil graag nou 'n spesifieke bedrag belê om oor 1 jaar oor 3 jaar en oor 6 jaar vir elkeen van sy kinders R100000 te gee. Dus gaan hy oor 1, 3 en 6 jaar elke keer R100000 in hierdie rekening bou spaar sodat hy dit kan onttrek. Hierdie keer moet ons dus een vir een gaan bereken hoeveel elkeen van hierdie bedrae by jaar 0 sou werd wees. Of anders gestel 'n Firma moet hy per kind op hierdie oomblik belê om oor 'n jaar, 3 jaar en 6 jaar onderskeidelik te groei tot R100000. Omdat ons nou terug beweeg op ons tydlyn, gaan ons 'n negatiewe eksponent in ons berekening hê. So as ek die beginbedrag wil uitwerk van die eerste R100000, weet ek ek gaan daardie R100000 nou moet terugneem en dus daardie rente van 6% wat maandeliks bereken is aftrek en dit word aangedui deur my negatiewe eksponent en dit gaan wees vir 1 jaar se maande. Hierdie berekening gee dan vir my wat Louis nou moet belê om oor 'n jaar R100000 werd te wees. Volgende gaan ek dan nou die tweede R100000 ook terugneem na T0 en daardie 100000 rand het dan reeds 3 jaar se rente verdien. So ek vat weer my rente van 6% wat maandeliks saamgestel word en nou neem ek 3 jaar se maande se rente weg. En dan neem ek laastens die derde 100000 rand ook terug na die begin toe. En dus het ek die 6% wat maandeliks saamgestel is en ek moet 6 jaar se maande se rente wegneem. Louie moet dus nou reeds 247585 rand en 27 sent belê om oor 13 en 6 jaar vir sy kinders op 100000 rand te kan gee. Voorbeeld 3 In enige voorbeeld is daar nou verskillende bedrae sowel as veranderende rentekoers. Jan open op 1 Januarie 2015 'n rekening en deponeer dadelik R50000 daarin. Op 1 Julie 2016 onttrek hy R15000. Rente word bereken teen 7% maandeliks saamgestel vanaf 1 Januarie 2015 tot 30 Junie 2016 in teen 8% kwartaalliks saamgestel daarna. Hoeveel geld het Jan in die rekening op 1 Januarie 2017? T0 is in hierdie geval 1 Januarie 2015 en hier het Jan dadelik R50000 gedeponeer. Op 1 Julie 2016 is dit dus 1 en 'n half jaar later, so by T1 0.5 of 3 1 en 'n half en trek hy dan 15000 rand. Die vraag is hoeveel geld het John in die rekening op 1 Januarie 2017? So vanaf 2015 tot 2017 is 2 jaar later. Wanneer ons nou na die rentekoerse kyk, moet jy seker maak dat jou periodes dieselfde is as die samestellingsperiodes. Die rentekoers is konstant vanaf 1 Januarie 2015 tot 30 Junie 2016, wat beteken vir die eerste jaar en 'n half is die rentekoers konstant en hierdie rentekoers is dan 7% wat maandeliks saamgestel word. Daarom is dit ook belangrik om te weet dat in 'n jaar en 'n half daar 18 maande sal wees. Daarna verander die rentekoers vir die res van die tydperk na 'n rentekoers van 8% wat nou kwartaalliks saamgestel word. En dit is van jaar 1 en 'n half na jaar 2 en dit beteken 'n halwe jaar en 'n halwe jaar bestaan uit twee kwartaale. Om uit te werk hoeveel Jan in sy rekening het Op 1 Januarie 2017 moet ons nou albei bedrae se waarde by T2 gaan uitwerk. So ek gaan wegval deur die toekomstige waarde van die R50000 uitwerk en die R50000 gaan deur twee verskillende rentekoerse. Eerstens verdien dit die 7% maandeliks saamgestel vir 1 en 'n half jaar of dan vir 18 maande en daarna verdien dit 'n tweede rentekoers en ek herinner jou elke rentekoers is net eenvoudig 'n een nuwe hakkie wat ons bymaak en daardie tweede rentekoers is 8% wat kwartaalliks betaal word vir 2 kwartale. Die tweede bedrag is die 15000 rand maar dit word nou onttrek, so ek trek die 15000 rand af sowel as die rente wat dit vir die oorblywende tyd sou verdien. En die oorblywende tyd is dus net die twee kwartaale en ek gaan dus net die 8% rente wat kwartaalliks saamgestel is vir twee kwartaale daarheen. John Saldes op 1 Januarie 2017 42155 rand en 54 sent in sy rekening het.